Kom binnen gaan staan, want wie weet waar, ons gaan kleiering in, loer van hier tot daar. Kom binnen gaan staan, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles pasella. Vanaand in Pasella ry ons die golf in die branderplank Mekka, Jeffreys Bay. Richard van den Berg en sy vrou, die actrice Clara Joubert, gaan wys ons waar hulle nieuwe film geskiet is. Die EP Kings rugby spelers Jacques Engelbrecht en JP Du Plessis durf die branders aan. En die sangeres Cordelia ry duine saam met Linnell. Jeffreys Bay is so 80 km wes van Port Elizabeth geleë. Een ene kaptein Jeffreys het in die 1850s noodgedwonge hier anker gegooi, maar hy was echter so beïndruk dat hy die baai begin ontwikkel het, iets waarvoor vooral branderplankryers hom ewig dankbaar sal wees. John Marco, ek moet sê, jy lyk omtrent in jou element om in die branderplank hoofstad van Suid-Afrika te kuier. Linnell, maar kan jy my blameer? Dis nie net ek nie, dis branderplankryers van reg oor die wêreld wat opgewonde raak oor Jeffreys Bay. Dit kan ek goed glo. Blykbaar op 'n ideale dag kan jy branders van tussen 10 tot 12 voet vang. En interessant genoeg is dit juis in die winter, maar ek het die perfekte plek vir ons om te begin. Ek dink ons moet gaan. Jay Bay se wondergolwe is in die 60s deur branderplankryers ontdek en word onder die wêreld se top 10 branderplankbestemmings getel. Sean Marco en Linnell het by die plaaslike Surf Museum meer oor Jeffreys se amptelike sport gaan uitvind. Hoe het Jeffreys Bay of Jay Bay van 'n normale vissermansdorpie na 'n wêreldklas branderplankbestemming gegaan? Al dis maklik. Dit is definitief super tubes. Dis een van die beste waves in die wêreld en daarvoor hou hulle elke jaar die internasionale kompetisie hier by ons. Maar as hulle nou 'n paar legendes dalk wil sien, gaan ons daar na die ander kant toe stap waar ons 'n hoekie het wat net vir hulle is. Is hulle nou julle? Hier het ons vir Marshall. Hallo Marshall. As dit Marshall. Hallo julle. Ek sien julle later. Marshall, waarna kyk ons hier? Julle soos Debbie gesê het, is die legende corner wat die soort wat ons hier het. Dit is die surfers wat gesurf het vroeër jare en hulle het surfing na 'n ander level toe geneem en begin hulle eie borde maak. Dit is actually die logos wat hulle op hulle borde gaan, soos Glenn Darcy, jy sal sien De Sawyer, Paul Juggles, Spawy. Dit is maar net 'n handjievol wat ek nou genoem het, maar jy kry nog baie in Jeffreys Bay. Yes, maar al hierdie gepraat oor branderplankry maak my definitief lus om in die see te kom. Julle gaan my moed verskoon. Wel, Sean Marco, ek gaan jou los om dit te doen en ek dink ek gaan liewer terug kuierreis toe. Gelukkig was die EP Kings rugby spelers JP Du Plessis en Jacques Engelbrecht meer as gewillig vir 'n les in branderplankry. Die twee mag imposante figure op die rugbyveld wees, maar vandag kyk ons hoe hulle vaar in die water. Hulle is in die goeie hande van instrukteur Reino de Pre, wat reeds van kleins af in die branders boer. Paddle, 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 plat hande, agtervoet, voorvoet. Sodra jy staan, julle, is baie belangrik. Almal wil afkyk, is baie natuurlike fout. Dit lyk baie nice met die water wat so afkom, maar as jy gaan afkyk, gaan jy vooroor val. Deur die arm na vorentoe is jou balans natuurlik baie baie beter. So agtervoet, voorvoet, arms op. Onthou, dit is jou stuurwiel. Deur die stuurwiel aan die strand by die boot. Okay, ons sal ons weights aantrek en dan gaan ons laat waai. Met branderplanke onder die arms is die manne gereed vir aksie. Maar dit wil toch voorkom asof die Kings nie vandag heeltemal in die branders gaan koninkraai nie. So 'n paar monde vol soutwater later maak hulle nietemin vordering. Reino aan die ander kant weet duidelik hoe om 'n plank na sy pype te laat dans en was daarom nie teleurgesteld met sy leerlinge se entoesiasme nie. Okay, wel gedaan julle. Dit het my baie beïndruk en dis nie later 'n partytjie. Nie sleg vir 'n eerste keer nie, maar nou is tyd om bietjie in die son te bak en meer uit te vind oor die manne se regte passie. Jy sê is dan seker 'n klein bietjie beter as daai ysbarrens waarna jy moet klim na oefening. Ja, ek dink is nodig vir al vir recovery, maar nee, dit was baie lekker. Val met die hitte, ek dink daai surflesse voor die tyd het my 'n bietjie gevang hoor. Buitekant van. Jok sê vir my, dis die eerste keer in 3 jaar wat die Kings deel is van Super Rugby. Wat is die verskil tussen dit en die Currie Cup? Nee, dit is 'n groot verskil. Dit is meer fisies, baie vinniger.
Je kan niet kosten van fouten te maken, hulle sal jou fouten uitbuiten. En zeker vooral omdat het meer fysisch is, het jij een vrouw wat natuurlijk baie meer stress. Ja, sy en my skoonma, hulle kyk hierdie rappie op die game, hulle is daar, maar hulle is ook hier daar nie. So, hulle is te nervous om te kyk. En JP, jij is ook nou onlangs getrouwd? Ja, ek en Chloe is al seker 9 jaar saam, so ek dink sy is redelijk gewoond aan elke naweek, jy weet, see her life, Sondag, vat sy nie aan my nie. Sy is al gewoond aan. Ons is nou onlangs getrouwd ook, en ook uitgevind dat sy verwag. So is baie opgewonde daar. Sy rapa? Ja, gaan pa raak, so het net bietjie vinnig gebeur. Ek moes al pa verseker, dis eers in op honeymoon gewees. So, maar ja, ons is baie opgewonde. Wie sê mans raak nie broeis nie? By ons kuierhuis skaarse klipgooi van die see af, word die partytjietafel in echte J-Bay stijl gedek. Tanya Grabe van Mustla Flowers is een bloemis en gebruik graag natuurlijke elementen op haar tafel. Tanya, ik moet zeggen, waar ik die malste is van die tafel, is hoe elegant en eenvoudig alles lijkt. Dank je, Lenaal. Eenvoud is rarig iets wat ek as bloemis en bij die studio wat ons elke dag weer nastreef, is die gouden reel. Alles hier so wat jy sien is wat jy eindelijk in jou tuin kan gaan pluk. Of in jou buurmanse tuin, bietjie alleen. Vertel my meer oor die verskillende elemente wat ek hier sien. Dit is alles mooi sagte kleure wat vir my mooi pas by ons omgewing. Dit is 'n natuurlike tafel, lekker strand geïnspireerd met net ons swart en silwer eetgraaf wat ons gebruik het en ook die glase, dit is nie net 'n gewone glas nie, uit ook 'n bietjie patrone op en dit is alles net die klein details wat jy eindelijk kan sê wat dit net bietjie meer formeel maak, maar toch niet stijf en ongemakkelijk nie. Dan het ek ook bietjie skulpe gebruik, net vir daai lekker strandgevoel deur te bring. Dit is amper asof jy gesit het van die strand af, die skulp uit jou sak uitgehaal het en op die tafel neergesit het. Regtig niks moeiliks daaraan nie. Ek dink jy moet ons sommer die laaste stukkie vir ons indruk en 'n mooi afrond. Daar sy, vele hande, ligte werk. Na die breek verruil ons 'n branderplank vir 'n sandplank. En later gesels die regisseur Richard van der Berg oor sy nuwe film Uitvlug. Basella kuier in die gewilde vakansiedorp Jeffreys Bay saam met die sangeres Cordelia. Cordelia se debuutalbum Breek die Stilte is in 2015 vrygestel. Sy kom span gereeld uit op die kusdorp en het haar nie 2 keer laat nooi vir Sandduin Mannevalis nie. Cordelia, ek sou sê, jy is 'n vrou van vele talente. Nou ja, ek het maar probeer, hoor. 2015 was duidelik 'n groot jaar vir jou. Jy het 'n mylpaal behaal van 'n eerste album. Sjoe, kyk, my album is nog baie nuut. Op hierdie stadium toer ons met die album. Dit gaan ongelooflik goed, so geseend. En vir my op hierdie stadium gaan dit net oor om regdeur Suid-Afrika seker te maak. Jy weet dat almal weet my musiek nou hoor. Soos ek verstaan, het hierdie duine ook spesiale betekenis vir jou. Ja, weet jy, ek moet vir jou sê, dit voel oumie weer vir my. Ek voel so welkom. Ons het elke liewe jaar, het ons, jy weet, hier kom vakantie hou. En my ouers het natuurlik, jy weet, hulle wou hier afgetree het. So, dit is so geseend en regtig opreg so lekker om hier te wees. Na 'n aktiewe son, see en sandduin sessie het die dames teruggekeer na ons kuierhuis. Cordelia is as een van ons land se top 10 inspirerende vroue aangewys en is iemand wat haar nie sommer laat onderkry nie. Cordelia, mense ken jou as hierdie sprankelende persoonlikheid, maar jy het tog 'n moeilike pad geloop om hier te kom. Ja, ek was aangeneem op die ouderdom van 6 maande, so as 'n baie klein babadogtertjie. En dis vir my regtig, ek kan nie genoeg vir die Here dankie sê daarvoor en ek het 'n fantastiese ouerhuis gekry. Op 6 jaar oud het my aangenome ouers weet vir my gesê ek kom eindelijk weet van die Jesus af. Dit was so mooi vet gestel en ek het toe dadelik gedink, wow, okay, ek kom direk, ek het uit die hemel uitgeval. Toe ek nou op die ouderdom van 26 het ek my biologiese ma opgespoor en dit was vir my regtig 'n hartsbegeerte om vir haar net te sê, ek is nie kwaad nie, ek was eintlik iets om oor te vergewe nie, want ek het 'n fantastiese ouerhuis gekry. En natuurlik, dit was vir my so lekker gewees om net te besef dat ek 'n ander kulturele weet agtergrond het. En ek dink dit is tog belangrik. 'N mens moet tog weet, jy weet waar hy vandaan kom. So sy het Italiaanse bloed in haar en ek is nou Afrikaans grootgemaak, so ek voel ons as 'n, jy weet, Italiaanse boertjie. Haar
Haar liedjie eerste woorde is juist geïnspireerd door haar ontmoeting met haar biologische ma. Baie mense het hom nou al gesien eerste woorde en baie min mense weet eintlik waar dit gaan en ek is baie bevoorreg geweest om met die sanger Rudy Klaas te werk wat 'n fenominale liedjie-skrywer is. Dit gaan maar oor my pad met my biologiese ma en ook daai wonder, jy weet ons het gewonder, natuurlik ek het gewonder en sy as ons mekaar gaan sien, wat gaan ons eerste woorde vir mekaar wees? En dis waar eerste woorde gaan. Cordelia het wel die positieve uit haar ondervinding gehaal, maar sy het kort daarna weer teespoed gehad toe haar aanneempa in 'n tref en trap ongeluk oorlede is. Hy het 'n groot invloed gehad in hoe sy die lewe sien. Jy het jou pa op 'n onverwachte manier verloor en ek verstaan hy was ook mal oor musiek. My pa het 'n baie groot rol in my lewe gespeel wat musiek, weet wat my musiek aanbetref. Hy was eintlik 'n fenominale gitaarspeler. Alhoewel ek dit op 'n baie jong ouderdom nie besef het nie, maar vandag waardeer ek dit en ek sal nooit vergeet nie as 'n jong dogtertjie het ek altyd so voor hom gesit en letterlik aan sy lippe gehang as hy nou gitaar gespeel het en hy was so lief vir daai Jim Reeves liedjie. Put your sweet lips a little closer to the phone. So die ou mense wat nou vanaand hierdie ding gaan kyk gaan dit waardeer en ek dink hulle gaan die musiek aansit en hulle gaan nou sê hoorie, kom ons gaan luister 'n bietjie Jim Reeves. As ek terugkyk, is ek so dankbaar dat die Here hom vir my geleen het. En my so geseën het, want die grondslag wat hy vir my gegee het, is opreg wie ek is vandag. Hy het my regtig geleer om nederigheid, liefde, vergifnis en net om, weet jy wat, net wees wie jy is. Geen pretensie nie, aanvaar wie jy is. Ag, weet jy, ek is vandag net baie dankbaar, want hy is tog nog steeds in my hart. Van inspirasiestories na kreatiewe skeppings. Gelukkig is Sean Marco en Conrad Du Plessis van Kitchen Windows reeds reg agter die kospotte. Conrad is al vir 8 jare chef en is net die man om Boba's kos vir ons partytjie op te dis. Conrad. Yes. Hoe gaan dit? Goed en self. Dit sou beter gaan as my maag nie so gegrom het nie. So wat maak ons vandag? Sean Marco, ons gaan die brisket vandag vir julle gaar maak. So eerstens gaan ek begin met die oortollige vet afsny. En dan gaan ons hulle spryf met die gechopte knoffel en roosmaryn en 'n bietjie olyfolie, sout en peper. Dan gaan ons dit in die pan braai met 'n pankry. Ons gaan hulle die brisket moet jy dan elke kant met 'n bietjie braai laat crispy is, as jy al die sappe en die juices binne kan hou. Dit hou hom sagter en alles. Van daar af gaan ons in dieselfde pan met al die veiligheid wat die brisket agtergelaat het, en ons die eie en die aartappels opbraai met nie nog kry of iets by nie, net so. En dan gaan jy net die pan gaan jy deglys met rooi wyn dan, hè. En dan sit jy net al saam. Om seker te maak so min van die geure as moontlik ontsnap, seël jy die pan waarin jou brisket, eie en aartappels is met 2 lae folie. Laat dit dan vir 6 tot 8 ure in die kole prut vir 'n geurende eindproduk. Nou is dit tyd vir nagereg. Ek sien ons het yoghurt, wit sjokolade, 'n klomp melke. Wat is vir pudding? Vir nagereg het ons 'n klapper en 'n pineapple mousse. En die bestanddele hier wat jy sien is jou pineapple yoghurt, vars room, wit sjokolade, klapper melk, gesmelte botter, strooisuiker en 2 eiers waarvan ons net die geel gaan gebruik. Smelt die wit sjokolade en klapper melk oor lae hitte. Room dan die strooisuiker en eiergeel, waarna jy die gesmelte botter stadig byvoeg. Roer die sjokolade en eiermengsel saam en vou die room in. Laastens voeg jy pineappel yoghurt by, waarna dit yskas toe gaan om te stol. Jy werk nou al 'n tydjie by die restaurant Kitchen Windows. Wat is die stoeltjie agter julle naam? Dit kom vir 'n lang tyd terug van Tant Engeltjie. Dit was haar huis was gebou op die spot waar Kitchen Windows op die oomblik is. En haar kombuisvenster het altyd op die branders uitgekyk. En dan het al die servers gewoonlik kom kyk deur haar venster om te sien hoe groot is die branders. Is dit moontlik om te gaan serve? En dan het hulle later dan net almal begin verwys na daai spot toe en gesê dit is nou maar die local spot om te kyk. En ons is bekend vir dit. Vleisbraai op Jeffrey's Baai uit die boeke. Vir nog meer lekker kry, kuier ons na die breek saam met die filmmaker Richard van der Berg en sy vrou, die aktrise Clara Joubert. Pasala kuier op Jeffrey's Baai. Dis hier waar Richard van der Berg se nuwe film Uitvlugt afspeel met vroulief en aktrise Clara Joubert in die hoofrol. Lenel het hulle by die Uitvlugt plaaskooltjie ontmoet waar Clara vir 5 jaar klas gegee het. Hallo klas. Ja.
Hi Linnel. Hi, mens kan sien julle tweeetjies het sommer 'n hegte verbintenis met hierdie skool. Vertel my 'n bietjie meer daarvan. Weet jy, dit was eintlik 'n interessante storie. Ek het eintlik toevallig in Sarien haar raak geloop een middag. En toe sê sy vir my gesê sy's 'n posisie by die skool en hulle kan kry nie 'n graad R juffrou nie. Hulle het nou net hierdie klasie gekoop. En toe sê ek vir haar, "Wel, ek het nou nie regtig ondervinding nie, maar ek sal dit probeer slag gee." Dis hoe ek hier beland het. Ek onthou eendag wat ek kom kuier het sy vir my, sy was besig met iets met die kinders. Toe sê sy vir my, "Vat jy hierdie klomp kinders en julle sit daar en ons sit met Lego en speel." En ek sit daar die hele oggend later aan sit ek met die kinders en Lego speel. Ek het so gesit en kyk. Begin ek te lag. Toe sê ek met jou, "Het jy ooit in jou lewe gedink jy gaan hier op 'n plaaskool op 'n mat sit en Lego speel met 'n klomp kleintjies?" Jy weet, so dit was eintlik net vir my so sweet gewees. It's amazing. Hou doen baie dinge as jy verlief is. Kort nadat die paartjie hier by die plaaskool verlief geraak het, het Regard begin skryf aan die rolprent Uitvlug wat tans in filmteaters te sien is. Waaroor gaan Uitvlug? In kort gaan dit oor ouerpare wat verlief raak, jy weet, en die moeilikhede daaroor, jy weet, die hele rolprent gaan eintlik oor onderrig. En dit gaan oor, jy weet, dat ons as ouer mense kan net so baie leer soos 'n kind wat in graad R is op 'n skool, soos Uitvlug die plaaskoolkie, jy weet. So dis 'n wisselwerking tussen daai temas. Daar is 'n dokter en 'n skapie. Ja, Kylie. Dis wat juffrou aan my doen. 'n Skapie. Nee. Hoe baie sou julle sê is die draaiboek geïnspireer deur julle eie liefdesverhaal? Weet jy, ek dink is in 'n groot mate beïnvloed deur ons lewens, want iemand het eendag vir my gesê jy kan net skryf van dit wat jy weet. Ja. En ek dink as mens kyk na die hele gang van die movie, dit is wat ek hier ervaar, dat ek het regtig half sterk tussen die bene hier aangekom. En saam met die kinders begin leef en onvoorwaardelike liefde van hulle gekry. En ek droom van die liefde van ons verhouding. Ja. Is dit eintlik ons storie, jy weet, alhoewel ek nie die dok was wat op die plaas geboer het en so aan nie. So daar's baie 'n vrymoedigheid geneem om die storie om die ontwikkeling van hierdie liefde te skryf. Ek kan nou sien in sulke omstandighede kan mense help om verlief te raak. Ja, dis die kersie op die koek. Dit werk op verskillende levels. Die akteur Stean Bam vertolk die hoofrol teenoor Clara, maar daar is ook 'n paar onbekende jong gesigte wat die geleentheid gekry het om hulle talent te wys. Baie regisseurs kram weg daarvan om met kinders en diere te werk omdat dit moeilik is. Het jy gevind dis dieselfde hier? Ek dink dit was fantasties geweest. Ja. Omdat Clara het al klare 'n hegte verhouding met die kinders gehad en ek het hulle geken en so aan, was hulle ek dink meer vrymoedig geweest. Al die kinderakteurs wat in die rolprent te sien is leerlinge van die skool en Linnel het gaan uitvis oor hulle ondervinding voor die kameras. Hallo julle. Hallo Linnel. Vertel vir my bietjie hoe dit was om in die fliek Uitvlug te wees. Ek het gehou van die klere wat ons gedra het. Ek het gehou van ek staan voor die kamera. Waarvan het julle die minste gehou? Om te leer om goed reg te praat. Es nie lekker om dieselfde ding oor te skiet nie. Die klein span moes nou wel tonele meer as een keer oordoen, maar die harde werk was beslis die moeite werd. Regard is egter 'n man van vele talente en maak nie net films nie. Regard, jy klink omtrent bedrywig. Ek verstaan jy het ook onlangs jou biografie vrygestel. Ja, ek het en ek is baie opgewonde daaroor. Ek het nie gedink ek sal 'n boek skryf, veral nie nou al nie, maar daar's min ouens wat 'n boek begin skryf en jy het klare uitgewers. So dit was 'n guldige geleentheid en ek is regtig bly ek het dit gedoen. Dit is goed vir my om baie van die staaltjies, die rolprent stories en die dinge wat gebeur het in die ou dae te skryf en ook te skryf in my geestelike loop, jy weet, dit is nie luck nie, dit is genade en jy weet ek het dit regtig geleer op 'n manier waar daai woorde vir my baie dieper betekenis het as wat dit lyk soos net op papier, jy weet. Julle twee duifies is al 4 jaar lank getroud. Julle enige raad vir ander paartjies daar buite? Wel, my raad vir iemand om 4 jaar getroud te wees. Nee, my raad is net verlief. As jy verlief is, dan moet jy dit uitleef, jy weet. Ou kan nie kom met die lantyntjies en wegsteek en net reguit oppervlakkige eerlikheid. Ja, en ek dink dis, wat vir my belangrik is kommunikasie en dan meer belangrik is dat mens nie mekaar se vlerke moet knip nie.
maar vir mekaar moet vlerke gee. Ek het gedigte geskryf toe ek verlief raak op haar. Dis uiteindelik rooi geword hoor. Verskaamte. Nee, maar ek het vir jou ook gedigte geskryf. Jy het ja. Jy het, daai is 'n baie mooi gedig. Uitvlug klink vir my na die perfekte hedendaagse sprokiesverhaal met 'n gelukkige einde. Ek kan nie wag om dit te sien nie. Sean Marco het gaan uitvind wat handplanes is. Dit word al dekades deur bodyboard-entoesiaste gebruik vir meer spoed in die branders. Jeanre van Sail wys vandag hoe om 'n handplane van branderplank afvalprodukte te maak. Jeanre, is dit moeilik om 'n handplane te maak? Ek bly maar gewoonlik by 'n patroon. Sommige mense hulle eie idee van hulle handplanes, maar ek hou van my patroon. So ek gaan en my stuk hout kry of karton en dan sit ek dit op my stuk offcut foam en ek trace dit uit en dan gaan ek net gaan en dit sny. So as jy nou heeltemal uitgesaag het, dan gaan jy uitkom met die vorm. Daarna skaaf 'n mens die rande glad tot jou handplane egalig gevorm is. Dit lyk inderdaad of Sean Marco 'n slag het met skaaf. So. Ja, lyk goed, lyk goed. Yeah. Kom maar so. Lekker. Ja. So dan, nou, eventueel nog dit, dan kom jy nou hier uit. Ja, so dan moet jy jou gloves aantrek en jou masker aantrek. Dis nou net vir al die fumes van dit kan in jou longe kom en of aan jou vel. So, jy kan dalk doodgaan. Jy kan dalk. So, safe. Lekker. Jy weet, dit kan safety first. Jeanre gebruik hars, 'n plantaardige gom om die vorm en veselglas wat ook vir branderplanke gebruik word, aan mekaar te plak. Die gom bevat verfpigmente wat sorg vir 'n kleurvolle eindproduk. Ag, sy, goed om weer terug te hê. Ja, goed om terug te wees. En dan na daai stappe, dan gaan jy gaan en jou leesplaks insit. Dan kom jy uit met 'n produk wat so lyk. Oké, okay, maar jy weet ek wil dit nou gaan uittoets. Dink ons moet. Kom ons doen dit. Kom. Regtig. Handplanes is ontwerp om jou daardie ekstra hupstoot en beheer in die water te gee. Soos met branderplankry, vat dit seker ook 'n bietjie oefening. Of hoe, Sean Marco? Ja. Julle daar was 'n regtig so ongelooflike manier om jouself net te bestuur in die brander. Rarig, ek kan sien dat dit werk en dat jy iets beter doen. Ja, en is een goeie workout. Ek kan ek klaar voel. So ek weet nie van jou nie, maar ek dink ek gaan dit verseker weer môre doen. Definitief, ja. Ek is nog. Bad high five. Assai. Lekker lewe. Na 'n dag se pret in die golwe het almal 'n deeglike appetit opgewerk vir ons Pasella Makiti. Dis immers lekker by die see. Ek is so in my noppies oor al hierdie branderplankry wenke wat ek en JB opgetel het. Ek gaan hulle definitief saam met my terugvat stad toe. Ja, Sean Marco, ek reken ek is amper reg om JB toe te trek sodra ek sy onboarding bemeester het. Wel, ek moet bieg, ek is baie jaloers dat net jy gehoor het hoe Cordelia kan sing en ek dink dit is net regverdig dat ek ook kan hoor of die hele tafel kan hoor. Dis nou, is jy reg? Maar net ek meestal van dit. Nou, kom ons kyk. Kyk. Alho, jy gaan my uithelp, ek gaan so. Kan jy dit doen? Is jy maar in jou kop om te dink dat ek ooit hierdie liefde kan stop? Jy moet weer het 'n deel van jou hart vir ewig klop, klop, hier binne my. En ek kyk hoe jy wegry saam met haar. Sal het ooit bedaar in my en kan jy hoor wat het deel van my en van jou het jy verloor. Jy moet weer het die my hart so pas gestop, eet hier binnen my. As jy my los, sal my sin en my los.